Wanneer jy 'n vraag gegee word waar hulle vir jou vra om die getalle te rangskik of hulle vra vir jou om die getalle te vergelyk. Enig van daardie twee tipes vrae. Nou vergelyking kan ook kom met kleiner as tekens en groter as tekens in die vraag self, maar dit kom daarop neer dat jy 'n getal of getalle met mekaar moet vergelyk. So kom ons sê nou maar jy word gegee 1, 2, 3, 4, 1234 en 1, 2, 4, 3, 1243 en hulle vra vir jou nou om daardie getalle te rangskik of te vergelyk of wat ook al. Dan begin jy heel eers deur seker te maak dat al jou getalle eweveel plek het. So jy sal sien daardie getal het 4 syfers, daardie getal het 4 syfers. So dis die eerste ding. Hulle moet eweveel plek hê. Dan begin jy aan die linkerkant en jy werk hulle so vir een deur by elke getal na die regterkant toe. So as ons kyk na die linkerkantste syfer by al twee van daardie sal ons sien is presies dieselfde. 1 en 1. Is nog niks wat ons daaromtrent kan doen nie. Dan gaan kyk jy na die 2. As jy sien elkeen van hulle het 'n 2. Is nog steeds niks wat ons daaromtrent kan doen nie. Maar dan as ons by die derde syfer kom, sal jy sien daar is 'n 3 en daar is 'n 4. Nou dadelik kan ons stop. Ons hoef nie eers verder te werk nie, want ons weet 3 is kleiner as 4 en jy sit dan 'n kleiner as teken in, want hy maak altyd oop na die grootste van die twee getalle toe. So hy gaan oopmaak na die 4 toe. Ons noem dit nou maar 'n kleiner as teken omdat ons op van links na regs gaan lees, maar 'n makliker manier om dit te onthou is hy maak altyd oop na die grootste van die getalle toe. Maar ons hoef nie eers verder te gaan nie. Daar kan nog 10 syfers gewees het na die regterkant toe. Ons hoef nie verder oor hulle bekommerd te wees nie. Ons het die twee syfers gekry wat nie dieselfde is nie, wat ons met mekaar kon vergelyk en ons weet dan 3 is kleiner as 4.